Goeiemôre almal. Hartlik welkom hier in die huis van die Here saam met ons vandag. Mag jy in hierdie oggend die teenwoordigheid van die Here ervaar. Daarom mag jy in hierdie oggend hier wees met 'n verwagting, met 'n noodroep tot die Here. Ons almal hoor mos nou al die gerugte. Ek hoor nou die president het sy iPad gekry. Hy gaan blykbaar vanaand weer verder praat. So ons is baie bly daaroor dat hy weer kan gesels met ons, maar dit maak ons bietjie bekommerd oor wat gaan hy sê? Wat gaan die gevolge vir ons as kinders van die Here wees? Wat gaan die gevolge vir ons kinders by die skole wees? Wat gaan die gevolge vir ons as kerk wees? So, mag ons hierdie geleenthede gebruik wat die Here ons gun. Volgend ook net hier staan en saam sing. Ek my skoon nou self Jesus gesing. So, dit was my heerlik om saam te sing. En dit is wat ons mis as ons nie saam is nie. So, ek hoop jy het saam met ons geniet. En ek hoop ons geniet elke oomblik, elke geleentheid wat ons het om hier saam te kan wees, dat ons hier saam wil wees. So daarom stel ons harte oop en mag die Here dan so verheerlik in en deur ons lewe wees. Namens die Eerwaarde Kerk het die volgende afkondigings. Is nou vanoggend ons erediens, ons gaan weer lees uit Kolossense hoofstuk 1 vers 3 tot 14 en dan sal ons weer nou ouder gewoonte sal die erediens vanaand uitgesaai word om 6:00. Vriende, ons sal maar kyk, ek sal boodskappe uitstuur en almal op die gemeentegroepe. So wat 'n aanpassings ons ook al moet maak, dan sal ons bietjie as kerkraad net gesels en dan sal ons die aanpassings dan maak en dan sal ons dit deurgee ook vir die gemeente. Hang af nou wat die aankondigings aanbetref. Woensdag aand se biduur, ek gaan dit net op 'n stemboodskap uitstuur. Daar's nou baie mense wat sê hulle sukkel partykeer met die internet wat nie mooi die YouTube en die beeld en alles wil speel aanhoudend nie en haak dit nou heeltyd vas. En dan is dit nou maar baie sterend, so bidure gaan ons nou vir die volgende rukkie, gaan ons dan net 'n stemboodskap uitstuur op 'n WhatsApp, so as jy dan saam met ons daarna luister, en dan ook saam met ons, soos wat ons ook woensdag gevra het, saam met ons daarna bid ook as gesin. Dat dit nie nou maar net 'n boodskap is wat ons hoor, en dan gaan ons nou weer aan met wat ook al ons besig was nie, maar dat ons as gesinne dan net saam bietjie ook sal gesels, en saam sal bid ook, waarvoor daar ook al gevra mag word. Kinderbediening, open eers weer 1 Augustus na die skoolvakansie, dan die skole sluit die 9de Julie en dit maak vir die 26ste Julie oop en dan herinner ons maar net aan die CVV se koevertjies waarmee hulle besig is vir 'n fondsinsameling ook dan vir die kweekskool studente van ons gemeente. En dan ek wil nou sommer so vra, is daar vanoggend paas wat laas Sondag nie was nie? As jy hoef nie weer op te staan nie, laas Sondag moes almal opstaan. So wys net vir my hande. Wie's vandag hierso? Eunice, Lusandra, wil jy net gou-gou uitdeel nie, asseblief? Ons het nog, so jy kry nou laat nog 'n Vadersdag geskenk, daar is nog Vadersdag geskenkies oor van laasweek, en hulle sin het dit saamgebring, so, daar is nog geskenkies. So, steek net hierdie hande op, dat hulle net mooi sê sien, oom Johan ook, Lusandra, daar by jou, oe, het jy? Jy mag, ek kan nie twee kry nie. Geef vir oom Tannie Mari ook, dat sy net vir oom Gerry ook kan gee, asseblief. En dan, vriende, na die diens, daar is nog borrels en ons het nou weer saamgebring. So, neem asseblief elkeen 'n bottel, of jy nou laas Sondag gekry het of nie gekry het nie, gebruik daai bottel en gee hom vir iemand anders te ook, as jy hom self nie gebruik nie. Dit is regtig vir ons as gemeente net 'n omgeebottel. Net om, ons dink aan jou. So, dit is nou die hele, die resep is daar op en daar is die hele mengsel in om sop mee te kan maak. En die instruksies is daar so, is maklik om te volg sê hulle. So, maak vir jouself sop en bederf jou gesin. Of bederf bure om jou of hoe ook al, maar daar is nog bottels beskikbaar, so neem daarvan ook asseblief, dan saam met jou na die erediens. Dan vra ons voorbidding, ons gebedsbak, ons gesinne, ons huwelike, ons kinders, vir COVID-19, vir Sassel en al die werknemers, vir elke uitdaging wat elkeen beleef. Ek gesels gister met Afbob, werknemer, dierbaarheid, wat noem hulle nie? met die persoon wat by Afpop werk. Gesels ek met hom, en toe sê hy gemiddeld begrawe hulle so 30 mense, persone per maand. Hy sê hy staan op 75 vir hierdie maand. Die laaste week was buite net 2 persone, was allemaal van hulle wit van ras gewees. Was allemaal blankes gewees. So daar is baie mense wat doodgaan nou. So bid asseblief saam, en bid dat die Here sal deerdraan, dat die Here dan ook ons sal help. Goed, ons vra nou voorbinding vir die Steyngesin, wat allemaal ook nou COVID het, Rosaan, Ansie en vir Lucas, ons vra verder voorbinding vir Lucinda, dan ook vir oom Gerry, ons is bly dat die Marika vanoggend hier wees,
en dan ook vir oom Johan en tannie Jenny Schreder. Ek sien dat tannie Marius vanoggend nie hier nie. Sy het in die week baie gesukkel met bloeddruk en hartklop en alles, so bid asseblief vir haar ook, dat die Here haar sal aanraak. Dan die verjaarsdag is nou net Danielle Seyros wat verjaar hierdie week, so hy moet nou vanaand kyk op YouTube, dan sal hy sy verjaarsdag aankondiging hoor. Psalm 36 vers 11 sê, laat die groentierenheid voortdurend vir die, laat die groentierenheid voortduur vir die wat u ken, en die geregtigheid vir die opregtes van hart. So mag die Here dan vir hom gee, terwyl hy verjaar in hierdie week, mag die Here seën, mag die Here oordek, en mag die groentierenheid van die Here dan voortduur, en mag die Here jou seën. Baie, baie geluk, Danielle. Goed, dis al die afkondigings vir die oudergewoonte, ons neem die kollekte op nie, die skatkis is daar agter, jy is meer as welkom, om dan so die bydra daarin te plaas. As daar een spesifieke bydra is, daar is nou kweeskool bydraas, en daar is nou verskillende bydraas, skryf net op die koevertjie, as het nie gewone kollekte is nie. As net gewone kollekte is, plaas het net in, maar as het nou ietsie anderste is, sit het dan net met die koevertjie, met wat ook al dat voor is. Anderstens is jy altyd welkom om dit in te betaal in die rekening, en dan net die beskrywing waarvoor het is, as het nie gewone kollekte is nie. Dan skryf jy net vir ons by, asseblief. Baie, baie dankie. Goed vir jy, ek gaan vraag dat jy saam my gaan staan, dan gaan saam ons openingslied sing, ons is allemaal hier te saam, en dan gaan vraag dat die mans gaan bly staan na die sing van die lied, so dat ons dan ook een gebed saam kan doen. Kom ons staan, dan sing ons saam. Baie dankie dames, jy kan weer die sitplekke inneem, mans, ons gaan net so bly staan, en dan bid ons saam. Kom ons maak die harte stil. Here, baie, baie dankie vir die genade, dankie Here vir die liefde, dankie Here vir die teenwoordigheid in hierdie oggend. Dankie Here dat ons hier kan wees met opgewondenheid. Here dat ons weet, ons is hier saam, Here om van U te hoor. Here wat in U hart vir ons as mens opgeskryf is in U woord. Here dat ons dit dan so ons eie kan maak, dat ons Here U woord kan koester, dat ons Here dan so uit U woord uit kan leef, dat ons Here al die antwoorde wat ons nodig het op hierdie lewe, dat ons dit kan put uit U woord uit. Dankie Here dat U met ons so wonderlike Here, liefdevolle bemoeienis maak, dat U ons as mens, Here, verstaan, dat U daarom, Here, 'n verskil in ons lewens wil maak, en daarom, Here, rig ons ons harte na U, en Here, ons vra, dat U in hierdie oomblikke, elkeen uniek van ons, Here, elkeen met ander uitdagings, maar Here, dat U dan so sal spreek, want Here, U dienskneg en U diensmaagd, Here, ons wil luister, Here, ons slaan ons hoe op na die berge, want waar sal ons hulp vandaan kom? Here, ons hulp is van U alleen, wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word geskenk van God ons Vader, en Jesus is ons, Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie, baie dankie, vriende. Twee weke terug het ons dieselfde gedeelte gelees, en toe het ons gesê, ons wil graag dan weer by die selfde gedeelte net met 'n ander klein bietjie kom stilstaan, so ons gaan weer die selfde twee lang sinne wat Paulus opgeteken het, gaan ons saam lees uit die boek Kolossense. Nou, wat vir my baie mooi van hierdie illustrasie is, is dat die boek Kolossense baie uniek uitgebeeld word, want ons staan nou hiervoor, en ek weet nie of jy mooi kan sien, die man in pers, staan so heel gelowig, heilig, staan hy daar, van niks dinge bewus nie. Maar dit is baie kere hoe ons as mens is, omdat ons ons eie redenasies het, omdat ons ons eie redes het, oor hoekom ons sekere dinge, sekere gewoontes in ons lewens het. Maar daarom juis, kom waarsku Paulus in die brief Kolossense, en dan wys hy vir hulle op, daar is baie dankbaarheid in hierdie gemeente, maar, daar is kolle op hulle klere, op hulle geestelike lewens, wat aangespreek moet word. Met ander woorde, die geestelike lewe is nie nou maar net 'n weegskaal. My goeie moet nou net bietjie swaarder weeg as die slegte in my lewe nie. Dan sit ek daarom nog raai, sodank ek daarom net nog my deel bydra, sodank ek nog net kerk bywoon, solank ek nog net in die oggend en in die aande bid, solank ek net bid voor ek kos eet, al daardie Christelike tradisies navolg, dan is ek daarom nog nie so sleg nie. Ons as mens het uitdagings. Ons as mens is geneig tot die verkeerde. Dit is hoe ons dan so oorgelewer is in die mag van Satan,
wat nou heers oor hierdie aarde. Maar, daarom juist het Christus vir ons kom sterf, daarom juist kom skryf Paulus hierdie brief, en dan kom spreek hy dit aan met liefde. En dit is nou juist daarna waar ons moet luister. Maar dan sê hy, Jesus Christus het vir ons gesterf, vir alle sonde, vir alle tekortkominge. So met ander woorde, ek kan nie sê, Here, ek is nou maar so 'n persoon, en Here, u moet my nou maar so net aanvaar nie. Die Here aanvaar ons as sonder, net soos ons is, die dag as ons wedergebore word, as hy ons sy kind maak, maar dan maak die Here met ons bemoeienis, dan het die Here met ons 'n verhouding, en dan begin die Here sy vormingswerk in ons lewe, u die pottebakker, ek die klei, en dan maak die Here met ons bemoeienis, om dan so hierdie kolle in ons lewens aan te spreek, en die Here doen dit met liefde, en die Here vra ook ons as mens, moet met liefde teenoor ander mense optree, daarom het hy vir ons die Heilige Gees gegee, sodat die Heilige Gees in ons lewens kan teenwoordig wees, sodat die krag van die Heilige Gees, die vrug van die Heilige Gees, die inwerking van die Heilige Gees, duidelik kan wees in ons lewens, en daarom is dit 'n kleed sonder kolle, plekkeloos, wat die Here ons wil hê, wat die Here het vir ons moontlik maak. Die manne hieronder tree drasties op. Die man in blou het 'n sker in sy hand, en hy gaan daai man in pers se arm of sy mou net afsny. En dit is Paulus se raad. Drastiese optrede. Dis nie maar nou maar net van, kom ons los die kolle, en kom ons hoop maar die kolle is daarom net daar, en het bly net so nie. Sonde baar sonde. Dit wat verkeerd is in ons lewe, raak meer in ons lewe. As ons afgaan van die paadjie af, kom ons nie dadelik agter, sê nou 'n vliegtuig styg op van die lughawe, en hy vlieg baie ver. Dadelik kan jy nie agterkom, die vliegtuig is van koers af nie. Maar op die einde, as hy by sy ver bestemming aankom, het hy dit gemis, al was hy met 1 graad in die begin, het hy sy bestemming helemaal gemis op die einde. En dit is wat ons moet verhoed. Die Here sê, dat ons moet waardig wees. Die Here sê, ons moet lewe tot sy eer. En daarom, is ons hier saam. Daarom, kom ons hoor die woord van die Here. Kolossense hoofstuk 1, en ons gaan lees van vers 3. Ons dank die God en Vader van ons Here Jesus Christus, altyd as ons vir julle bid, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus, en julle liefde tot al die heiliges, vanweë die hoop wat vir julle weggelê is in die hemele, waarvan jylle vroeger gehoor het deur die woord van die waarheid van die evangelie, wat jylle sowel as die hele wêreld bereik het, en dit dra vrug, net soos onder jylle ook, van die dag af dat jylle het gehoor het, en die genade van God in waarheid leer ken het, soos jylle ook geleer het van Epafras, verskoon, ons geliefde mededienskneg, wat 'n getroue dienaar van Christus vir jylle is, wat ook jylle liefde in die gees aan ons te kenne gegee het, daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af wat ons dit gehoor het, om vir julle te bid en te vra, dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil, in alle wysheid en geestelike insig, sodat julle waardiglik voor die Here mag wandel, om hom in alles te behaag, en julle in elke goeie vrug mag dra, en die kennis van God en in die kennis van God mag groei, en met alle krag bekragtig word, volgens die mag van sy heerlikheid, tot alle leidsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. En die Vader mag dank, wat ons bekwaam gemaakt het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Hy wat ons verlos het in die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, namelijk die vergifnis van die sondes. Ons gaan net tot daar met mekaar saamlees. Nou vriende, die tema uit hierdie gedeelte is nou oor die twee sonde nou versprei, wat die Here vir jou gedoen het, en wat die Here vir jou nog wil doen. Die getuienis, soos wat ons nou gelees het in die gedeelte, is nou van Epafras, wat nou getuienis kom gee aan Paulus, en nou kom getuig hy van al die stof tot dankbaarheid, die goeie dinge wat gebeur in die gemeente, maar dan sê Epafras ook in sy getuienis, daar is dinge wat kommerwekkend is in die gemeente, met ander woorde, dit gaan nie oor 'n weegskaal nie, dit gaan nie oor, daar is so baie goed nie, hoeveel persent ook al nie, dit gaan oor, kom ons spreek hierdie wat verkeerd is, kom ons spreek dit ook aan, so dat ons dan 100% toegewyd kan wees aan die Here.
Die probleem van hierdie gemeente was dat daar sinkretisme teenwoordig was. Hulle het hulle geestelike gelewens, hulle geestelike oortuigings, het hulle gesinkroniseer met ander oortuigings. So met ander woorde, ek is 'n gelowige, maar as gevolg van tradisies, as gevolg van oorleweringe, as gevolg van die fariseërs se inwerking met die onderhouding van wette, met wat ook al daar tradisies mag wees, wat ons nou verhef het tot woord van God, sodat dit nou gelyk kan wees aan die woord van God. So met ander woorde, my eie mening, my eie opinie, my eie tradisie, my eie oorleweringe, my eie denkrigting is nou my godsdiens. So met ander woorde, daar is nie meer ruimte dat die woord van God my kan beïnvloed nie. Want my mening is nou gelykstaande aan die woord van God. U sien die gevaar daarin. En Paulus kom spreek dit aan. Want hierdie denkrigting is nie maar net 'n godsdiens, is nie maar net 'n christelike godsdiens nie. Dis heeltemal 'n nuwe godsdiens en daarom moet ons daarteen waak. Paulus kom skryf hierdie brief en hy sê vers 2: Die heiliges en gelowige broeders in Christus. Met ander woorde vir die kerkmense. Met ander woorde vir my en jou wat sê dat ons kind van God is, word hierdie brief geadresseer. So met ander woorde, dit is nie die sondige mense daar buite nie. Dis nie hierdie mense wat jy kan op die oog af sien, hulle dien die Here nie. Dit gaan oor my wat sê dat ek die Here wil dien. So met ander woorde, dit gaan nie vir my oor ek sien sonde in jou lewe en ek kom spreek dit nou aan en ek noem vir elke ene wat ek nou observeer en ek dink dit is nou 'n probleem in jou lewe nie. Dis nie waaroor dit vir my gaan nie. Dit gaan oor my dat ek op nie net weer myself sal onderwerp aan die woord van die Here. Dat ek op nie die Here sal toelaat om te kom inspreek in my lewe. Daarom Here, kom wys my. Here, kom praat met my. Kom wys my waar al fout is in my lewe. Paulus kom stel dit baie duidelik. En hy sê dan dat ons moet dankbaar wees vir wat die Here reeds vir ons gedoen het. Dat die Here ons verlos het uit die mag van die duisternis waaroor ons 2 Sondae terug gepraat het. Daardie wat nie net 'n donkerde is nie, dis nie 'n teenwoordigheid nie, maar dit is 'n mag, amper soos wat die Israeliete in die mag van die Egiptenaars in slawerny was. So met ander woorde, dis nie net 'n teenwoordigheid van een of ander iets in my lewe nie, maar dit is iets wat 'n mag uitoefen in my lewe. En selfs vir my as kind van God, kan daar 'n mag van die duiwel 'n uitwerking op my lewe hê en kan dit my maak dat ek die Here nie volkome kan dien en kan eer in my lewe nie. Daarom juis het die Here ons oorgebring na die koninkryk van sy seun, waar my hele lewe verander het, waar ek 'n nuwe skepsel gemaak is deur die Here, alleen deur die bloed van Jesus Christus wat my kon verlos het, en dit het my as kind van God bekwaam gemaak om die ewige lewe te beerwe. Met ander woorde, dit wat ek sê as mens ek tekort kom, dit wat ek sê ek inval, dit wat ek sê ek kry nie reg in my lewe nie, het Jesus Christus my kom bekwaam maak 100% om alles te kan uitvoer in my lewe wat die Here ook al van my verwag. So met ander woorde, dit wat ek kort, moet ek juis in afhanklikheid van die Here vra sodat ek volkome die Here kan dien. So met ander woorde, hier's nie verskonings nie. Hier's nie maar Here, ek kan nie. As ek sê, die Here, daar's sekere dinge in my lewe wat ek mee sukkel, moet ek, is ek veronderstel, om van die Here afhanklik te wees, om die krag by hom te kry, sodat ek dit kan doen. So daar's geen verskonings, geen redes, om dit nie te kan doen nie. So daar's net 4 gedagtes, wat ek vanoggend by wil stilstaan. Wat die Here nog vir jou wil doen, die Here wil jou vul met sy kennis. Vers 9 van ons geleesde gedeelte sê, daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons het gehoor het, om vir julle te bid en te vra dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil, in alle wysheid en geestelike insig. En dan sê vers 10, en in die kennis van God mag groei. Dit gaan nie oor, ek het baie kopkennis van die woord van die Here nie. Dit gaan nie oor ek kan Bybelgedeeltes, hoofstukke
hele boeke uit my kop uit kwoteer nie. Dit is waarin die fariseërs en die skrifgeleerdes hulle self beroem het, is dat hulle die woord van God uit hulle koppe uit kan opsê. Dit gaan nou oor, ek moet die woord van God ken. Ek moet weet waaroor gaan die woord van die Here. Maar dan gaan dit oor die toepassing daarvoor. En dis hoekom dit vir my baie mooi illustratief is in hierdie gedeelte. Dit gaan nie net oor om het te weet nie, maar het gaan wel oor dat ek hierdie kennis sal toepas in my lewe met wysheid, sodat as ek 'n uitdaging ervaar, as ek gekonfronteer word met een of ander vreemde leerstelling of iets wat oor my lewe kom en wat gebeur, dan gebruik ek die skrif as maatstaf om dan so vir my 'n antwoord te gee oor dit wat ek oorwonder, die vraag wat ek het. Maar nou, terwyl ek hierdie boodskap voorberei het, dan klink dit reg. Dit klink, ek wil sê, maklik. Maar ons weet in die praktyk is dit nie altyd so maklik nie. So daarom wil ek met groot simpatie hierdie boodskap oordra. Die Here sê vir ons, hy wil ons vul. Hy wil ons vul. Oor wie se verantwoordelikheid is die volmaak? Dis nie myne nie. God onderneem dit in my lewe en hy wil my volmaak. So met ander woorde, ek moet net ontvanklik wees. Ek moet net sê, Here, ek weet nie, Here, ek weet nie wat om te doen, hoe om dit te doen, Here, ek weet nie altyd wat om te sê nie. Here, ek weet nie hoe om hierdie probleem, hierdie situasie in my lewe te hanteer nie. Daarom, Here, ek is ontvanklik. Here, vul my met u kennis. Paulus kom praat met Timoteus en hierdie is vir my baie belangrik. As ons nou praat van om gevul te wees met die kennis. En dan praat hy met Timoteus en dan verwys hy na verskillende verantwoordelikhede wat ons as mens ook het. So hier is ons nie net aan ons eie lot oorgelaat en is jou eie verantwoordelikheid om gevul te word met kennis nie. Maar hoor waarvan praat Timoteus, van Paulus as hy met Timoteus praat. Hy sê in 2 Timoteus 3 vers 10, jy het my, en dan praat hy Paulus, en dan praat hy met Timoteus, hy sê, jy het my navolger geword. Jy het my navolger geword. So dink nou aan die twee verskillende aspekte hier teenwoordig. Dis die persoon wat die voorbeeld uitlewe. Dis die gewone, sterflike, stoflike, peilbare mens wat 'n voorbeeld uitlewe. Paulus, wat 'n voorbeeld kom lewe het vir Timoteus om na te streef. En Timoteus, wat die voorbeeld gevolg het. So ek wil julle nie inspireer om almal net volgelinge te wees nie. Maar ek wil jou inspireer om hierdie voorbeeld te wees, om so te kan lewe, dat ander die Here in jou lewe sal raak sien, en dat die Here dan so gesien sal word in hoe jy optree. 2 Timoteus 3 vers 14 sê Paulus verder vir Timoteus, maar bly jy in wat jy geleer het, en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. En nou praat hy nog steeds van menslike verhoudings, en dat jy van kleins af, hoor nou die doopbelofte, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid, deur die geloof in Christus Jesus, waar ons as ouers beloof, en waar ons dankbaar is vir elke kind wat die Here vir ons gee, maar nou onderneem ons, ons sal ons kinders leer van die Here. En dan die baie bekende vers 16, sê Paulus nou vir hom, die hele skrif is deur God ingegee, en is nuttig tot lering, om kennis op te doen, sodat ek kan weerlê, sodat ek kan sien wat verkeerd is, so dan sê hy ook dan, tot teregwysing, Here, daar's fout in my lewe, ek het teregwysing, ek het hulp nodig, en dan sê hy, tot onderwysing in die geregtigheid, my lewenspad, sodat my hele lewenspad geregtigheid kan spreek voor die Here. Met ander woorde, dit spreek nie van verkeerde optrede nie. Dan sê hy vers 17, en hier is my 'n baie mooi vers, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Daar is nie, Here, ek kom nou kort nie. Maar Here, dankie. Dankie Here vir mense wat ons kan navolg.
voorbeelde wat ons kan sien, sodat ander dit kan navolg, sodat hulle weer vir ander voorbeelde kan wees. En nou maan Paulus vir Timoteus, bly in dit. Hou vas aan dit. En weer daai verantwoordelikheidsaspek, waar ek as voorbeeld moet sorg dat ek daarin bly. Nie in my eie tradisies, my eie persepsies, my eie verstaan nie, maar dat ek heeltyd die woord sal toelaat om te vorm, u die pottebakker, ek die klei, so dat ons voortdurend in hierdie proses kan wees, so dat ons voortdurend net al meer en meer soos die Here kan word in ons lewens. En daarom moet ek hierdie voorbeeld konstant uitleef in my lewe. Dit sal my help, dat ek kan gevul word met die kennis van die Here. So, dit klink moeilik, en ek sê, dit is moeilik, maar die Here gee vir ons, as ons bereid is, as ons ontvanklik is, dan kom vul die Here ons met sy kennis, sodat ek kan besluit, wat wil die Here, wat wil die Here nie in my lewe nie, sodat ek die regte besluite op grond van die woord van die Here, op grond van sy instruksies, sodat ek dit kan maak in my lewe. Die tweede gedagte, wat die Here nog vir jou wil doen, die Here wil jou waardig laat wandel. Hoor nou hierdie, hoe ek het geformuleer het, is nou regtig vir my hoe dit werk in die lewe. Daai begeerte wat die Here uitspreek, die Here wil jou waardig laat wandel, jou toelaat daarin, maar nie net, hy gee nie net 'n opdrag en sê dis wat ons moet doen en dis wat ons nou moet gaan en gaan uitlewe daar buite nie. Maar hy gee my die gereedskap, hy gee my die hulpmiddele wat ek nodig het, want hy sê waardiglik, worthy, appropriate, gepas, moet ek dan optree. Daar is baie verwysings in die skrif, wat ons maan, wat ons aanspreek, dat ons waardig moet wandel, en dit verwys juist na my optrede, en dan meer nog, hoe ander mense my optrede sien. Paulus skryf my gunsteling gedeelte in die woord van die Here, 1 Korintiërs 11 vers 1, hy sê vir die gemeente van Korinthe, wees julle dan my navolgers, soos wat ek dit van Christus is. Hoor nou die gedagte ook van Timoteus, wat ons nou oor gepraat het. Maar nou sê Paulus, wees julle dan my navolgers, soos wat ek dit van Christus is. Een gemeente met nog meer uitdagings as die gemeente van Kolossense. Een gemeente wat helemaal een wanbegrip gehad het. Nou sê vir, en dit is baie kritiese mense gewees, nou sê vir hulle, wees kritis oor my optrede. Kyk na my optrede en meet dit aan die skrif. En dan sê jy sien, jy kan met gerustheid doen wat ek doen. Hy sê in die King James, imitate me, boots my naam. Daar word baie kere gesê, die rede hoekom baie mense nie Christene wil word nie, is Christene. Hulle sê, hulle wil nie Christene word nie, want hulle kyk na ons lewens, hulle kyk na ons optrede, hulle hoor wat ons sê, hulle sien wat ons doen, en dan stel hulle nie belang om 'n Christen te word nie, want ons lewens lyk baie keer net soos hulle sinne, net so hopeloos, net so afvallig, net so ooglopend verkeerd, of nog erger, as wat hulle eie lewens is. So daarom, hoekom sal hulle 'n Christen wil word, as ons lewens nie anderste is, as wat die lewens is wat hulle nou leef nie? Hoor die verantwoordelikheid. As ons dink aan hierdie tyd wat ons in leef, die uitdagings wat ons beleef, nie net met COVID nie, maar met Papuda en alles wat verkeerd gaan in die wêreld om ons, ek kan nie dink dat die koms van die Here nog ver moet wees nie. My vrou wil baie graag kleinkinders hê, so ek weet nie of ons moet gaan aanneem, ons kinders kom nie tot trou nie, so ek weet nie of ons dit gaan maak nie, maar sy wil baie graag 'n ouma wees, so as een van julle 'n ouma of 'n oupa wil hê, praat maar met my vrou. Maar vriende, die tyd is min, maak 'n verskil. Ek wil hê eendag, as ons in die hemel kom, moet die Here vir ons sê, goeie en getroue diensknegt. Ek wil nie voor die Here gaan staan,
met 'n kleed vol kolle nie, met 'n klomp sonde, en dan wil ek nogal die verskoning gebruik, Here, ek was net 'n mens. Dis godslasterlik as ek dit sê. Hoekom ek dit sê? Is God stel jou in staat om reg te lewe, om die regte optrede te hê, om die regte wandel te hê. So daarom, hierdie gedeelte, ons praat nou oor menslike opinies, as hulle na ons kyk en wat hulle opinie is, maar in hierdie gedeelte gaan dit nog meer as dit. Dit gaan oor, wat is Godse opinie van jou wandel? Wat is Godse mening van jou lewe? Ons as mens kan miskien nog foute probeer oorsien, redes soek, verskonings maak. Maar wat sal God sê, as hy na jou lewe kyk? Na jou hele lewe? Hoe gaan ons dit regkry? Ek wil nie heeltyd fokus net op die verkeerde nie, maar ons moet besef, ons is verkeerd, sodat ons die verkeerd kan aanspreek. Hoe gaan ons dit aanspreek? Jesaja 40 vers 31, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Maar die wat op die Here wag, hierdie wag en hierdie gedeelte, is nie maar nou net van, ek sit nou rustig agter oor en ek wag nou, ek rus nou, en ek doen nou net mooi niks nie, en ek is my van niks bewus nie. Hierdie wag word beskryf soos 'n vrou wat in haar barensnood is. Die oomblikke voor die kind gebore word, hulle is in afwagting op die geboorte van die kind. So met ander woorde, dit is 'n tyd wat baie, baie seer is. Dis 'n tyd met groot verwagting van het gaan enige oomblik gebeur. Dit is met daardie Here nou, waarvoor ons wag. Dit is hoe die Here sê, ons op hom moet wag. Angstig, Here help my in hierdie oomblikke. Die Here sê vir ons, as ons op hom wag, dan kry ons nuwe krag. Met drie beloftes wat hy vir ons gee, hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Wat baie interessant is in hierdie teksvers, is die aksies word al stadiger. Dis eers, hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle vlieg, dan sit hardloop en dan sit wandel. Met ander woorde, elke keer is stadiger aksie wat uitgevoer word. Maar nou die nuwe effekte, die gevolge van die optrede, word al erger in die optredes. As ons praat oor hulle vaar op met vleuels soos die arende, is daar geen gevolg wat genoem word nie. Dan sê hy, hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. En die oorspronklike dui daarop, hulle word nie uitgeput nie. Hulle sal nie moeg raak om het te doen nie. Maar nou, hulle wandel. Die starigste aksie het die ergste gevolg. Hulle sal nie mat word nie. En die oorspronklik wys daarop, hulle sal nie flou word nie. Hierdie wandel voor die Here. Daardie geleenthede wat ons het in ons lewe, om rustig net alles in en om my in te neem, om te kyk waar daar fout is in my lewe, om te kyk waar kan ek 'n verskil gaan maak. Nie net van, ons hardloop hierdie ekonomiese lewe deur, want die finansies en tegniek moet werk, daarom hardloop ek van die oggend tot die aand, en dit is baie keer waarin ons val, waar die typiese, die Engelse praat van, 'n rat race, waarin ons hardloop, want daar is soveel dinge, soveel take, wat ons moet afhandel, wat ons moet doen. Daarom is dit so belangrik, dat daar ook 'n wandel teenwoordig sal wees in my lewe. 'N wandel om te sien wat die Here doen, om te sien waar is daar nood, om te sien waar kan ons 'n verskil maak. Eendag is daar 'n gesin in ons gemeente wat COVID gehad het. En ek en Lucinda is by die Spar en ek sê vir Lucinda, vra gou of daar iets is wat ons kan koop. En hulle vra, daar's ietsie kleins wat ons moet koop. En ek sê vir Lucinda, ons kan nie net dit koop nie. Ons koop 'n bietjie ekstra. En ons is klaar by die Spar en Lucinda vra, wat gaan ons eet? Wat soek die kinders? En ons kinders soek altyd Burger King. So, toe ry ons nou Burger King toe.
Toe sê ek vir sinne, maar hoe gaan die gesin wat COVID het, by Burger King kan uitkom? En ons koop toe Burger King ook. Een verskil, wat ons in iemand se lewe net probeer maak. Ek dink aan jou. Terwyl jy worstel met wat ook al by julle huis gebeur, of het siekte is, en of het 'n ander nood is, ongeag, maar ons dink aan julle. En ons wil julle bederf, soos wat die Here ons ook bederf. Want ons geld is die Here se geld. En daarom, Here, ons gebruik ons geld, om ook u ander kinders te bederf daarmee. Maak 'n verskil. Gee dat as iemand na jou lewe kyk, dat hulle 'n waardige wandel in die oë van God in jou lewe sal raak sien. Dat jou lewe 'n verskil sal maak. Elkeen van ons is anderste. Elkeen van ons werk op ander plekke, skuur skouers met ander mense. Maar dit gee my geen verskoning nie. Die Here sê jy moet. En daarom, Here, ek wil. Die derde gedagte. En nou kom ons regtig vir my by die praktiese uitlewe, die rede, die gewenste uitwerking wat die Here in jou lewe wil hê. Wat die Here nog vir jou wil doen. Die Here wil jou vrug laat dra. Vers 10 sê sodat jy in elke goeie werk vrug mag dra. Johannes 15 vers 8 sê ook: Hierin is my Vader verheerlik dat jy veel vrug dra en jy sal my disippels wees. Vrug dra, met ander woorde, as ek hierna kyk, is ononderhandelbaar. So met ander woorde, dit is my verantwoordelikheid om vrug te dra in my lewe. Maar nou, is dit vir my tot 'n oneer, as daar nie vrug in my lewe teenwoordig is nie. Daarom moet ons vrug dra. Maar nou waarvan praat die Here, as hy sê ons moet vrug dra? En hoor nou wat die Here vir ons sê in sy woord. Galasiërs 5 vers 22. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Maar, hoor nou hoe begin hierdie vers. Die vrug van die Gees is, en dan word het genoem. Met ander woorde, dis my verantwoordelikheid om vrug te dra, maar ek kan die vrug produseer nie. Ek kan nie die vrug laat voortkom nie. Al wat ek kan doen, is om die Heilige Gees toe te laat in my lewe, sodat, soos wat ons nou gepraat het, 'n waardige wandel wees, dan sal daar vrug na vore kom, as gevolg van die inwerking en die uitwerking van die Heilige Gees in my lewe. So met ander woorde, dan die geleentheid is dan aan die Heilige Gees deur my gegee, omdat ek passief is, omdat dit nie my optrede is, en my relasies, en my menings is nie, maar omdat ek as kind van God, die Heilige Gees eerste stel in my lewe, dan word daar vrug voortgebring in my lewe. Dis hoe ek het reg kry, om lief te wees, blydskap te wees, blydskap te gee, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Ek moet passief wees, ek moet ontvanklik wees, ek moet bereid wees. My aandeel, Johannes 15 vers 4, bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as het nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. My verantwoordelikheid, bly in die Here. My keuse, ek wil in die Here bly. Ek wil, is ons elkeen se keuse. Maar nou baie kere dan, gebeur het in ons lewe, dat ons nie in die Here bly nie, en hoe ons dit weet, is daar's nie meer vrug nie, en ek kyk na my lewenswandel, en ek sien dat dit nie meer waardig voor die Here is nie, dan besef ek, my lewe is nie op die regte plek nie. So met antwoorde, nou moet ek begin kyk, wat gaan ek doen? En my antwoord is, bly in die Here. En hoe ek dit reg kry om nie in die Here te bly nie,
is om verkeerde goeders toe te laat, om die kolle te trakteer in my eie lewe, om dit dan nie weg te kry uit my lewe uit nie, om dit nog steeds toe te laat in my lewe. Die vraag wat ek myself moet afvra, dit wat ek nou doen, is dit tot eer van die Here? Sal die Here bly wees om te sien waarmee ek besig is? Om te sien hoe ek met ander mense praat? Om te sien wat my optrede is? Sal die Here bly wees as hy sien hoe ek praat? Ek het die voorreg, ek weet nie altyd of dit 'n voorreg is nie, maar om nie net 'n dominee te wees nie, maar in ander industrieë ook betrokke te wees, juis om 'n verskil te maak. Juis om daar, waar daar baie oneerlikheid baie kere is, eerbaarheid te gee. Dit is nie nodig as ek nou besig is met finansies en tegniek, dat my persoonlikheid moet verander nie. Dit is nie nodig dat, as het gaan oor rand en sent en dit altyd uitwerk in my lewe, dat ek nou ewesklik baie erger moet optree nie. Mens het al die stryd in hierdie lewe, maar maak die saak wat gebeur nie. Ek moet reg optree. Dit is my verantwoordelikheid. Maak die saak wie wat sê teenoor my nie. Ek het 'n keuse oor hoe ek reageer. Ek het 'n keuse oor wat my antwoord gaan wees. Maak nie saak met hoeveel aggressie ek aangespreek word nie. Ek het 'n keuse oor my antwoord. En ek sê altyd, ek sal my nie laat intimideer om op dieselfde manier te antwoord nie. Ek wil met die liefde van die Here antwoord. Ek wil 'n verskil maak. Want die maklikste is ons maar altyd om met dieselfde aggressie terug te antwoord. Want ek wil die argument wen. Ek gee nie om oor die argument nie. Dit gaan nie oor die argument nie. Dit gaan oor wat hulle raak sien. Daar waar dit moeilik is, daar waar ons in die vuuroond is, daar waar ons in hierdie slegte situasies is, hoe hanteer ek dit? Met die vrug van die gees. Omdat ek passief is, laat ek toe dat die vrug van die gees deur my werk, sodat die vrug van die gees die antwoord kan wees. Die laaste gedagte, die Here wil jou met krag bekragtig. Vers 11 sê, en met alle krag bekragtig word, volgens die mag van sy heerlikheid, tot alle lydsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. Hoor die bemagtiging, hoor die instaatstelling, want letterlik sê Paulus daar, to enable with all, en dan gaan ek die Griekse woord gebruik, with all dunamis. Dis die selfe kernwoord wat in Handelinge 1 vers 8 gebruik word, maar jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal, daar sal 'n gevolg wees. Dunamis is die opwekkende krag van 'n dinamo. Die kraglewering van die dinamo word dan so bepaal deur die aanvraag van die krag. So met ander woorde, ek as afhanklike, ek as die een wat die krag ontvang, bepaal die kraglewering. So as daar nie genoeg krag is nie, is dit ek wat die kraglewering beperk in my lewe. So ek moet leer om meer afhanklik te wees van die Here. Sodat daar meer krag, meer instaatstelling, meer bemagtiging in my lewe kan wees, sodat ek hierdie lewe kan lewe tot eer van die Here. Hierdie krag is vir my 'n transformering in my lewe. As ons kyk na die lewe van Petrus, Petrus het eers gesê, ek ken hom nie, en hy die Jesus Christus het hy verloon. Handelinge 2 vers 14, na die uitstorting van die Heilige Gees, na hierdie dunamis teenwoordigheid, na Petrus se afhanklikheid van die krag van die Here, nadat hy dan hierdie krag kom put uit die Here uit, sê Petrus, Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef, en hulle toegespreek, Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde, hierdie mense is toch nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die derde uur, en dan sê hy in vers 37, toe hulle dit hoor,
is hulle diep in die hart getref en vir Petrus en die ander disippels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elke van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, tot vergeving van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Eens, iemand wat weggehardloop het van die Here af, iemand wat Jesus verloon het, kragteloos, toe ontdek hy die krag waaraan die Here is. Eers, ek het voornemens gehad, Here, al gaan nie in die dood, Here, ek sal saam gaan. Die Romeinse soldaat Malchas, wat Jesus in die tyd van Getsemane gevangen wou neem, Petrus gryp sy swaard uit en hy kap sy oor af. Here, wat ook al, Here, ek lewe vir u alleen. Maar ek ken hom nie, sê Petrus. Ek ken hom nie, sê hy by drie geleenthede. En Petrus was reg. Hy ken nie die Here nie. En hoe waar is dit baie kere? Vir ons as kinders van die Here, ek ken nie die Here nie. Ek het hom ontmoet. Ek is sy kind selfs. Maar ek ken hom nie. Maar daar is nie hierdie afhanklikheid in my lewe nie. So ek wil vandag vra, met die inperkings, met wat ook al gebeur, van vanavond af, waaroor gaan jou lewe? Wat is vir jou belangrik? Waar sonder kan jy nie lewe nie? Dis besluite wat ek moet neem in my lewe, wat my optrede gaan bepaal. So waaroor gaan my lewe? Waaroor gaan Reinou Lou? Wat is vir my belangrik? Hoe maak ek my optrede? Hoe bepaal ek my keuses? Ek dink partykeer, as godsdienst bietjie meer gewelddadig kon gewees het, van partykeer, dan voel mens net of jy iemand wil ruk, dat jy nie die regte besluite kan neem. Baie keer sukkel ons as mense, en dan het mens baie sympathie, met die selfe probleem, oor en oor en oor. Die probleem is, ek ken hom nie. Die probleem is, ek moet vervul word met die Heilige Gees. Ek moet dan sê, Here, kom vul my. Here, help my. Ek wil 'n verskil maak. En daarom met die liefde van die Here, geen geweld nie, met die liefde van die Here, moet ons hom toelaat, omdat ek en jy self, onsself die beste ken, omdat ek weet, waar is ek swak, omdat ek weet, waar in my foute, weet ek self precies, waar moet ek gaan regmaak, maar ek kan nie, daarom, het ek die Here nodig, om het vir my reg te maak, dat ek precies vir die Here kan vra, Here, ek sukkel hiermee, en daarom, moet ek afhanklik wees van die Here, moet ek die Here ken, in my hele lewe, in al my optrede, nie net ek wil gou die Here leer ken, nou dinge skeef loop nie, maar as het goed gaan, as het sleg gaan, ek wil die Here dien, al die dae van my lewe, soos wat Psalm 23 vers 6 sê, wat die Here teenwoordig is, ongeag, en ek glo dit, en ek bely dit, en ek lewe dit, uit in my lewe. So mag jy ontvanklik wees vir die Here. Mag ons sê, Here, ek het u nodig. Mag my lewe oor hom gaan, oor die Skepper van die hemel en die aarde, mag dit vir my die belangrikste in my lewe wees. Mag die Heer jou seën. Amen. Here, ons is vanoggend hier saam. Here, ek glo nie een van ons, Here, volkome, Here, volkome toegerus, om elke goeie werk volkome te kan doen nie. Here, ons moet dit voor u bely.
Maar Here, dis nie verskonings wat ons wil gee nie. Here, ons sien die kolle in ons lewe. En ons wil vra, Here, dat U ons genadig sal wees. Dat U ons sal vergewe. Dat U ons sal skoonmaak. Dat ons kleed, Here, vlekkeloos sal wees. Nie net minder kolle nie. Here, geen kolle in ons lewens nie. Ons wil nie, Here, enige sonde in ons lewens hê nie. Daarom, Here, vul ons met U kennis. Here, gee vir ons 'n honger en 'n dors na U woord, na U teenwoordigheid. Here, dat U dan so in en deur ons kan deurwerk, sodat die mense in ons, Here, U kan sien, sodat ons, Here, 'n waardige wandel voor U sal hê, sodat Here U U Heilige Gees kan vrylaat in ons lewe, sodat daar vrug in ons lewe kan wees. Daarom, Here, bekragtig ons met U krag. Here, ons is van U afhanklik. Here, ons het U nodig. Daarom, Here, Here, gee vir ons U dynamis krag, U Heilige Gees, sodat die Heilige Gees in en deur ons kan werk. Here, om U alleen te verheerlik. Help ons, Here, dat ons 'n verskil sal maak en Here, dat ons dan so sal lewe tot eer van U naam alleen. Amen. Vriende, ons slotlied is 'n lied wat sê, helder skyn ons lig vir die nasies. So, dis nie net 'n lied wat ons nou sing om die erediens mee af te sluit nie, maar is 'n lied wat my 'n geleentheid gee om 'n belydenis voor die Here te kan doen, dat my lig, die Here se lig wat deur my skyn, is 'n lig vir die mense daar buite. So, as dit jou voorneme is, as dit jou wens, jou begeerte is, kom ons staan. Ons sing ons hierdie lied en slot is saam. Vriende, ek wil nie nou net soos Paulus net 'n begeerte uitspreek nie, maar ek wil dit beveel met die liefde van die Here. Gaan en maak 'n verskil in hierdie wêreld. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.